Die thema vanoggend vir die webinar is die reeks is leef saam met. En dan vanoggend fokus ons 'n bietjie op mishandeling. En die vraag is wat is God se plan? Eintlik 'n baie vreemde vraag. Maar die doel van die webinar is om te kyk na my en jou verantwoordelikheid wanneer mishandeling op my tafel kom. Wanneer ek as predikant of as kerkraadslid of kategeet of jeugwerker of onderwijzer, hoor daarvan. Wat is my verantwoordelikheid? So ons gaan nie vandag op ander goed fokus as net op my verantwoordelikheid wat ek het rondom hierdie saak en waar gaan die saak heen? En dan is die vraag, bietjie wat nou vraag, maar wat is God se plan dan met my? Waar pas ek in die prentjie in? Ek wil vir ons lees die baie bekende gedeelte in Genesis 4 van Kain en Abel, wat nou bietjie 'n ander agtergrond het as wat ons tema is vandag. Jy almal weet hoe Kain en Abel geoffer het, en dan word Kain se offer nie aanvaar nie, aangeneem nie. En hoe Kain dan ongelukkig raak en bedruk raak, en hoe die Here hom waarsku teen die oomblik. Maar dan gebeur die slegste dat hy en Abel alleen is op 'n later stadium, en Kain maak vir Abel dood. En dan kom die Here by Kain. En dan lees ek vir ons hier. Toe vra die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En Kain antwoord, ek weet nie. Moet ek dan my broer oppas? Net daai een enkele verse van ons daar. En dan speel die gedeelte af waar die Here met Kain praat oor wat hy gedoen het. En dan, ons ken die gevolg, hoe dat Kain dan nou weggaan en in Nod gaan woon, oos van Eden. Maar die vraag begin, wat die Here vir Kain vra, waar is jou broer? En ek dink, dit is ook die vraag wat ek en u moet antwoord. Waar is my broer, my sister, waar is die kind, die kategeet, die kategesant, die gemeente kind, die gemeente broer of sister, en wat het ek gedoen? Wat het ek gedoen om te help? So hierdie vraag van Kain is 'n vraag bietjie oor verantwoordelikheid. So vandag is die gedagte, wat 'n verantwoordelikheid het ek en jy rondom hierdie saak van mishandeling? Of kan ek en iemand net wegstap en ons doof en blind hou vir die oomblik? Vandag wil ons graag vir u bemagtig, u begelei op hierdie pad, dat u ook hierdie vraag kan antwoord, oor waar is jou broer, en wat het ek en jy gedoen daaromtrent? En as my gebed ook, dat my situasie anders sal wees as die situasie van Kain en Abel, dat my broer, my sister, of die kind, of die dame, of die lidmaat wat by my deur aanklop, gehelp word, en dat ek dan ook instrument word in die bemagtiging en hulpverlening van daardie persoon. Mag die Here ook vanoggend deur hierdie webinar met my en jou praat. U mag ons op hierdie manier ook dan nou aan ander mense hulp verleen. Rata se visie is om mense te begelei van gebrokenheid na heelheid. U mag ons ook as kerk en as gelowiges ook instrument wees om ander te begelei van gebrokenheid na heelheid. Ek bid vir ons. Here, baie dankie dat ons hierdie oggend kan begin op hierdie manier. Hierdie vraag, Here, wat u gevra het vir Kain eeuwe terug, is 'n vraag wat ook vandag na ons kant toe kom. Waar is jou broer? Jou suster? Waar is sy kind? En dan is die vraag, Here, wat het ek gedoen? Here, mag ons vandag ook hoor wat ons behoort te doen en moet doen. Maar dan bid ons, Here, ook dat ons ook sal dapper genoeg wees om dit te doen wat reg is, om mekaar om te gee, om mekaar te help. Here, mag ons hande en voete en stemme gebruik word om ook ander mense te begelei van gebrokene heelheid. Ons bid, Here, vandag vir hulle wat seer het. Mag ons ook, Here, hulle help daarin. Maar ek bid, Here, vir ons die dapperheid, geloof en die hoop om 'n verskil te maak.
Here, baie dankie vir Rata, baie dankie vir almal wat deel is van hierdie webinar. Dankie vir die stel wat u ook vir ons gestuur het, om ook vir ons hierin te begelei. Vir haar met haar werk, bid ons ook, Here, baie, baie seën toe. O Heer, vergeef ons ons sonde asseblief. Dit bid ons in Christus se naam. Amen. Ek wil weer namens Rata vir almal baie welkom sê volgende by hierdie webinar. Ek het weer gesê, dit is een reeks wat ons gaan aanbied, om ook hulp aan die kerk te verleen en ook aan ander mense. Mag u ook vandag saam met Rata leer, maar mag ons ook dan nou as 'n span ook hierdie hele proses hanteer en mag ons ook 'n verskil maak in die wêreld. So baie baie welkom by hierdie eerste geleentheid van 'n hele reeks webinare, daar is al gelees voor die tyd en dan kom ook na die tyd. Maar namens Rata vir almal baie welkom en baie seën vir toegebid. Baie dankie. Baie dankie Dominee Martin, ek waardeer dit was 'n baie gepaste stukkie vir ons almal. Voordat ek die spreker en almal bekend stel, wil ek maar net gou die paneellede ook net genoem. Die meeste van julle ken dalk al vir Gerard Stols, die van julle wat hom nie ken nie, hy is vandag ons host. Hy hanteer die meeste van die tegniese goedjies, ook met vrae, en hy is ook die sekretaris van die ADV en dan die voorsitter van Rata se direksie. Welkom Gerard en baie dankie vir jou. Dan wil ek graag ook vir Marianne Steenkamp bekend stel, sy is die direkteur van Rata Maatskaplike Dienste en sy is 'n paneellid wat vandag ook betrokke sal wees indien daar vrae en antwoorde gegee moet word. En dan myself, ek is Charmaine Fourie, ek is 'n gekwalifiseerde maatskaplike werker en ek is dan ook programbestuurder betrokke by hoofkantoor. En dan ten laaste is ek baie bevoorreg om vir Estelle Besson aan julle voor te stel. Sy het vir 'n rukkie by Rata gewerk terwyl sy haar meestersgraad in forensiese maatskaplike werk gedoen het. Sy het dit voltooi en sy het ons ongelukkig verlaat en sy is tans werksaam by CMR as 'n maatskaplike werker en ook by Partners van Panorama. Dan Estelle wil ek graag vir jou in die woord stel. Ok, so ek gaan nou vandag 'n bietjie praat oor kinderseksuele mishandeling. Die doel van die aanbieding, ek gaan die slides is nou in Engels, maar ek gaan Afrikaans praat en ook Afrikaans verduidelik, maar gaan so hier en daar Engels lees. Want party van die woorde maak net soms meer sin en het net 'n groter impak in Engels. So die doel is to explain the process of reporting sexual abuse, allegations or suspicions, the do's and the don'ts in the process, and to understand the responsibility of the reporter in terms of alleged abuse. Dan wil ek graag begin met die definisie van sexual abuse, child sexual abuse. According to the Sexual Offences Act, sexual abuse in relation to a child means sexually molesting or assaulting a child, allowing a child to be sexually molested or assaulted, or to encourage, inducing, or forcing a child to be used for the sexual gratification of another person. Using a child, deliberately exposing a child to sexual activities or pornography is also defined by the Children's Act as sexual abuse. So you sometimes now see that nie noodwendig kindermishandeling, molestering, verkrachting, al die groot lelike woorde wat ons ken, is nie altyd net die penetrasie van seksuele mishandeling nie. Dis ook as jy iemand anders forceer om dit te doen met die kind en jy is bewus daarvan, dan is jy ook skuldig aan seksuele mishandeling. Ansie Pouchet het die definisie gevat en het meer in prakties verduidelik wat vir my baie meer sin maak. Any physical or non-physical contact, so daar kan jy sien, dis nie net die fisiese mishandeling nie, dis ook, as jy vir iemand pornografie wys, die non-physical contact kan ook lei na seksuele mishandeling toe, of word ook gesien as seksuele mishandeling. Between a child and another person, where the contact is of a sexual nature, and where the exploitation implies inequality of power between the child and the abuser, on the basis of age, physical size, or the nature of emotional relationship. The child, although involved, is not developmentally mature enough to understand the meaning of the sexual interaction. And although involved, the child cannot give informed consent. So
kan mens ook sien die inequality of power. Dis gewoonlik jou, jou kind en pa, of selfs jou kind en juffrou, of kind en dominee. Daar's 'n magsverskil tussen die twee. Nie net in ouderdom nie, maar ook fisiese size en ook hulle emosionele verhouding. So baie keer sal 'n kind haar sonndagskooljuffrou vertrou en daai verskil in hulle emosionele verhouding kan ook gesien word as hoe kan ek sê, half dat dit aanleiding gee tot seksuele mishandeling. OK, hier is net 'n paar stats wat ek wou deel. Daar's 'n studie gedoen waar dit gelei het na in Suid-Afrika van 54% van mans wat erken het hulle verkrag, het gesê dat dit begin toe hulle as kinders geboelie was en rape because of boredom, to have fun, it's part of a game, of the opportunity. En daar was ook bewys dat 46.5% van mans wat erken het hulle het verkrag al in die verlede het gesê hulle eerste keer was tussen die ouderdom van 15 en 19. Wat lei na tienerjare. Dit gebeur in te begin gebeur in jou tienerjare. OK. Dan het ek 6 stappe geïdentifiseer as dit kom by seksuele mishandeling en hoe om dit te rapporteer. Nommer 1, name it. Always use the term child sexual abuse. Daar's baie woorde wat ons kan gebruik, soos verkrachting en molestering. En as jy kyk na die definisie, is dit makliker om net te sê seksuele mishandeling, want mense is nooit seker oor die hoe kan ek sê, die gedeelte daarvan nie. Seksuele mishandeling vat alles saam. Wat beter is om dit net so te noem. Other terms can minimize a very traumatic, damaging experience and crime. Nummer 2, safety comes first. When you report child sexual abuse, be sure to do everything you can to ensure that your reporting does not compromise the victim's safety. Nummer 3, child sexual abuse is never acceptable. The adult perpetrator is always responsible for any incident of child sexual abuse. Never use language or contextualize the story in a way that suggests that the victim of the abuse was in any way to blame for what happened to him or her. Number 4, it's a serious matter and traumatic experience. It's never appropriate to report child sexual abuse in a way that dramatize, belittle, or makes light of it. Number 5, use your best sensitivity and good judgment when reporting. Make sure you do all you can to report on child sexual abuse in a way that upholds the victim's right to dignity, remembering that there might be trauma associated even with an abuse that happened many years ago. Provide as much time as possible for the victim to tell their story in their own time. If possible, it would be best practice to provide an opportunity for the victims and the non-offending family members to look at what you're reporting before it's submitted. Number 6, know the law. What information you can and cannot reveal when you're reporting child sexual abuse or where a protection order of some kind has been issued. Ek wil net bietjie uit of verder verduidelik op nommer 6. Natuurlik moet ons alles rapporteer wat ons weet van die incident of wat ons vermoed. Dis belangrik dat jy alles rapporteer, maar dis ook belangrik, en ek gaan later by dit kom, dat jy nie noodwendig as die kind vir jou nou vertel van hierdie mishandeling, dat jy die kind bombardeer met klomp vrae oor waar, hoe, wie, wanneer, al daai tipe, as ek kan sê, die feite rondom die incident nie, want wat gebeur is, daai kind moet haar storie weer vir die polisie vrou of polisie man gaan vertel om 'n verklaring af te lê. En dan word sy gestuur vir 'n forensiese assessering wat dan gebeur wat sy weer haar storie moet oorvertel. En wat ek nou al in praktyk ervaar het is, die kinders raak, omdat dit 'n traumatiese ervaring is, vergeet hulle soms die detail van die incident, glo dit of nie. Al dink mens dat is so belangrike en erge ding wat met jou gebeur, jy sal onstel om al elke liewe detail te onthou kinders dit nie. En as ons die betrokke partye
so baie vrae vir hulle vra oor die incident, dan raak hulle meer angstig en dan gebeur dit dat sommige van hulle vergeet die detail of even raak die mekaar. Byvoorbeeld, ek kan self vir jou sê, dit het in mama se kamer gebeur. En dan het dit eindelijk in haar kamer gebeur, maar daarna was sy na mama se kamer toe. So nou dat sy die story vir klomp mense vertel, raak sy die mekaar met 'n groot, hoe kan ek sê, 'n groot detail van die hele story. En dit kan veroorsaak dat die saak uit die hof uitgegooi word, want dan lyk dit asof die kind jok of nie kan onthou nie of iets soos dit. Okay, dan barriers wat ons ervaar as ons moet rapporteer. Ek het nou net so 'n paar geïdentifiseer, maar oor die algemeen is dit maar misunderstanding of the child abuse legislation. Mense wat nie noodwendig verstaan wat sê die wet, veral in terme van ek moet rapporteer. As ek iets vermoed, dan moet ek dit rapporteer. Ek kan nie net stilbly nie, want dit maak my ook skuldig. Tweedens, lack of knowledge regarding the abuse incident. Previous negative experience with child protection services. Dit's nou maatskaplike werkers of die polisie wat dalk nie gereageer het toe jy dit gerapporteer het nie. Some people believe that it's better to deal with the family directly, may even fear potentially harming their professional relationship with the child or the family after reporting suspicion. Negative publicity to the image. Skole is veral nogals geneig om so rapportering stil te hou en dalk eers met die ouers te praat voor hulle dit rapporteer aan authorities. Want hulle is bang dit lek uit en die skool word naderhand gesuspek. Jammer vir al die Engelse woorde. Fear of the negative attention in the media. Dit gaan ook daar gepaard mee. Fear that the allegations are false. Baie mense is bang om 'n saak te rapporteer want hulle is bang dit is nie so nie en dan kla die familie hulle aan vir naamskending. Ons sal later by die wet ook kom, die wet beskerm jou in terme van dit. Okay, how do I report? Dit is belangrik om te onthou dat jy as die reporter is the voice of the child. So dit is die polisie of die forensiese maatskaplike werker of die maatskaplike werker se rol en werk om die ondersoek te doen. Jy moet net rapporteer. Jy is verantwoordelik om te rapporteer, want as dit nie by ons uitkom nie, gaan ons nie kan ondersoek instel nie en dan los ons daai victim om verder abused te word ensovoort. Is daar sover enige vrae? Ek sien nie enige hande of enige iets in die questions and answer nie. So dis reg, dankie Estel. Okay. Okay, dan volgende die wet. Wat sê die wet van rapportering? By being sexually abused, children's human dignity is seriously violated. The Constitution of the Republic of South Africa states that all children have the right to be protected from abuse and also the right to receive social work services. According to the Children's Act, prescribed specific strategies for a child to be protected. In section 106, it states that the designated child protection services should carry out investigation and assessments that sal nou wees 'n forensiese assessering in cases of suspected abuse, neglect or abandonment of children. Verder sê die Kinderwet in artikel 110 dat enige, en ek gaan nou nie al daai name noem nie, maar julle kan self daar lees, enige any correctional official, dentist, ek het nou die van toepassing op vandag, minister of religion, social service, social worker, speech therapist, 'n juffrou, almal van daai, who on reasonable grounds conclude that the child has been abused in a manner causing physical injury, sexually abused or deliberately neglected. Dis basies almal wat op 'n daaglikse basis met kinders werk, moet dit rapporteer as hulle daarvan weet. Dan net 'n halwe opsomming, what must be reported? Any abuse causing physical injury, sexual abuse or deliberate neglect. To whom? A designated child protection agency, dit is nou RATA, CMR, die departement. Dan wil hulle ook hê dit moet aan die provinsie
provincial department of social development. Ek gaan later vir julle 'n vorm wys wat 'n spesifieke vorm is wat ons vir die provinsiale departement stuur, want hulle kyk of die persoon wat vermoed word, dit 'n alleged perpetrator. Hulle kyk of daai perpetrator se naam nie alreeds op die nasionale sex register van Suid-Afrika is nie. Dit gebeur gewoonlik as 'n persoon klaarskuldig bevind word op 'n seksuele oortreding. En dan as jy nie by die bogenoemde kan uitkom nie, dan 'n polisie is ook altyd die go-to om te rapporteer. Scared of perjury criminal offence if found the child has not abused, you are reporting in good faith, wat beteken in terme van die wet, you cannot be criminally charged, but you have to report on reasonable grounds. So jy kan nou nie sê ek het geleide gehoor by my buurvrou en ek sê sy verkragt haar kind nie. Jy moet ten minste 'n reasonable ground, jy moet ten minste 'n feit hier en daar of so hê wat vir die forensiese werker of die polisie kan gronde wees om 'n ondersoek te lei. En dan penalties, ek sal later volgens die sexual offences wet sê wat se penalties daar is. In terme van artikel 54 in die Sexual Offences and Related Matters Amendment Bill sê hulle, a person who has knowledge that a sexual offence has been committed against a child must, daar staan nie may of will of gaan daaroor dink nie, daar staan must. Jy moet dit rapporteer to die Sexual Offences wet sê immediately to a police official. Maar jy kan ook na 'n maatskaplike werker toe gaan. Stel. Ja. Dis op jou die rede. Daar's 'n vraag op die Q&A. Mariaan, ek weet nie of jy hom ook wil antwoord nie. Dit kom van 'n LZ Stein af. Die vraag is: by wie is dit die beste om te rapporteer? By julle of die sosiale werker in die dorp? Sou aanbeveel dat dit die beste sou wees om by die maatskaplike werker op die dorp waar die kind woon te rapporteer, omdat hulle dan die ondersoek sal doen. Of direk by die polisie, of stel, wat sou jy voorstel ook? Ek stem met Mariaan saam, maar hulle kan ook by die polisie as die maatskaplike werker nie beskikbaar is. Ja, ek het nou al uit ervaring gesien, baie polisies wil nie noodwendig dadelik betrokke raak nie, vir alles dit kom by 'n verwydering. As daar 'n moontlikheid is dat die kind dadelik verwyder moet word, en dan tree die polisie partykeer bietjie terug. So ek sal ook sê 'n maatskaplike werker, want dan kan daar gekyk word dat die maatskaplike werker eers 'n ondersoek doen om te bevind is daar gronde of is daar nie gronde nie. En dan as daar gronde is, dan sal die maatskaplike werker dit self rapporteer aan die polisie of dan nou vir die persoon sê gaan rapporteer dit asseblief by die polisie. Baie dankie. Okay, dan by nummer B van die artikel sê, a person who fails to report such knowledge is guilty of an offence and is liable on conviction to a fine or to imprisonment for a period not exceeding 5 years. So, ek het vroeger gesê, as jy weet, sê nou maar byvoorbeeld, ek is 'n ma en ek weet of ek vermoed my man molesteer my kind en ek rapporteer dit nie. En oor die jare raak my vermoedens al hoe sterker. Dan is ek net so skuldig. Ek weet van 'n geval in Vanderbijlpark waar daar 'n ouma en 'n ma ook skuldig bevind was en 5 jaar tronkstraf gekry het oor hulle geweet het en dit nie gerapporteer het nie in die huis. So ja, ek dink baie min mense weet hiervan, soos wat ek ook in die praktyk sien as mense rapporteer hulle onsekerheid oor die proses. En dis nogal heel ernstig. Ek bedoel, as jy nou nie geweet het jy moes dit rapporteer nie of jy was te bang, dis dalk nie waar nie, dan daar's nagevolge vir jou ook. A person who is in good faith reports such reasonable belief or suspicion shall not be liable to any civil or criminal proceedings by reason of making such a report. So as jy vermoed daar's mishandeling en jy rapporteer dit en jy's bang dat dit dalk nie waar is nie, en die familie gaan jou aankla vir naamskending, hulle kan dit nie doen nie volgens die wet, word jy beskerm, want is belangriker om 'n kind te beskerm, al vermoed jy dit net, as om die kans te waag om dit nie te rapporteer nie. Kan nou haak my laptop gou 'n bietjie vas.
That's that. Legal obligation to report. Professionals have a legal obligation to report the alleged abuse and to disclose information received during the course of the consultation to the authorities. So as a kind na jou toe kom en sy sê vir jou, asseblief moet dit nie vir enig iemand vertel nie. Jy het nog steeds, al gee die kind nie toestemming nie, jy moet dit nog steeds rapporteer, want op die ou end van die dag gaan dit oor die gevaar waarin die kind homself of homself bevind. Dit is belangriker as die kind wat sê, moet dit asseblief nie rapporteer nie, want ek is bang wat gaan gebeur. Rapporteer dit even in the absence of consent, want dit gaan oor daai kind se beste belang. Ok, dan hoe om dit te rapporteer, ek het gepraat van 'n vorm wat jy moet invul. Ons gebruik meestal vorm 22 wat in die kinderwet is, wat ons dan stuur na die Nasionale Child Protection Register. Dit is die provinsiale departement van maatskaplike ontwikkeling. Hulle kyk of daai persoon se naam al op die register is. Dit gebeur gewoonlik as hy of sy klaar skuldig bevind is in die kriminele hof. Hierdie is die vorm wat ons gebruik. Dit stuur jy dan nou, wel ek stuur dit gewoonlik direk aan die departement en dan ook aan die polisie, want die polisie het 'n kinderbeskermingseenheid, ek is nie seker wat hulle dit deesdae noem nie, maar dit sal vir 'n afdeling in die polisie wat meer fokus op kinders en oortredings teenoor kinders. So daar is die vorm wat dan ingevul word en dit kan jy op Google kry as jy dit Google kan jy dit kry in 'n PDF formaat. Jy kan dit self invul of die maatskaplike werker by wie jy dit rapporteer, vul dit in en stuur dit dan na die authorities toe. Okay, dan het ek 'n gevalle studie gebruik om vandag spesifiek op die mense wat vandag die webinar bywoon bietjie meer agtergrond te gee. As 'n kind vir haar sonndagskool juffrou, dominee of die tannie by die kerk soos wat ons dit maar meestal ken, vertel dat oupa wat dalk ook 'n ouderling of 'n diaken by die kerk is, vertel dat sy gemolesteer is deur hom. Wat gebeur dan? Hoe hanteer 'n mens dit? Dis 'n gesiene persoon in die kerk, in die gemeenskap en dalk partykeer is die kind bekend vir seksueel uitreagerende gedrag, soos byvoorbeeld losbandigheid of die kind jok gereeld en dan hoe hanteer 'n mens dit? Rapporteer jy dit? Wat is die nagevolge daarvan as jy dit nie rapporteer nie, want jy vermoed die kind jok, so nou besluit jy nou maar sommer self, ek gaan dit nie rapporteer nie. So ek wil hê ons moet bietjie hieroor dink en dan aan die einde van die webinar bietjie vra daaroor en bietjie dit bespreek. Okay, victims of sexual abuse. Children develop impaired schemas about the safety of the world around them and do not acquire needed skills such as the ability to regulate their emotions or ability to trust others, which in turn can have negative consequences for adult mental health and relationships. What can happen when we don't report abuse? If we don't report suspicion of abuse, what are the implications? Ongoing abuse, ongoing trauma, re-victimization, secondary trauma, stigmatization, of my Engels, PTSD, what post-traumatic stress disorder is, creating doubt, feelings of betrayal and powerlessness, mental health issues in adulthood, physical illnesses in adulthood due to risk-taking behavior, low self-worth, creating the possibility of finding oneself in an abusive relationship, increased risk for sexual assault later in the life cycle. Dan het ek net 'n statistiek opgetrek van wanneer kinders disclose. Dit lyk, hierdie is nou van Australië af, maar in tussen 10 en 19 jaar oud is dit wanneer kinders die meeste disclose. En dit is dan ook natuurlik wanneer daar trauma is. En die volgende slide wys ons wat doen hierdie child abuse trauma, wat se impak het dit op verskillende aspekte in 'n kind se lewe. So daar's 'n gedragsaspek, die PTSD, die emosionele aspek en dan die fisiese pyn en kondisies soos klomp STDs en obesity ensovoorts.
Dan die forensiese assessering wat gebruik word na die rapportering gedoen is. Die doel van een forensiese assessering is obtain an account from the child that is truthful in a manner which will best serve the interest of the child while at the same time legally acceptable. The child's statement of the sexual abuse experience with adults is often the only available evidence, and the way the child is questioned is often the most critical component of the investigation process. It will encourage the child to talk about a specific topic. It's very important to know that the child should not be bombarded with questions concerning the extent and nature of the alleged sexual abuse. The child's ability to recall certain events and the interviewer's ability to obtain all the relevant information contributes to the success of the investigation process. What is a forensic interviewer? A forensic interviewer is a fact finder that objectively gathers details of legal relevance and documents children's statements literally if possible. They are supportive but remain neutral to the truthfulness of the information provided and refrain from a relationship that could exaggeratedly influence the child's report. So forensiese werkers gebruik evidence-based protocols om, soos die definisie sê, die feite te kry. Want jy moet in die hof gaan staan en bewyse, dit dien as bewyse in die hof sodat die persoon criminally vervolg kan word. Delay between disclosure and reporting child sexual abuse is common and has significant implications for the prosecution of such offences. Dit is bewys dat children aged between 0 and 6 years old report either immediate or within the year of the offence. The ability of children who experience early onset abuse. Ja. Ek sê jammer, excuse, daar's twee goedjies wat ek graag net gou wil hanteer as dit reg is. Okay. Die enetjie is dit geld nie net vir child sexual abuse nie, nee, dit geld ook vir ander vorme van mishandeling. Is dit korrek as ek dit sê? Ja. Okay. Fisiese mishandeling en emosionele mishandeling. 100%. En dan is daar 'n hand op van Adriana Zandberg. Adriana, wil jy graag 'n opmerking maak of 'n vraag vra? Goed. Sy sê dit was 'n fout, so ek mag gerus aangaan. Goed, dankie. Bye. The ability of children who experience early onset abuse might be hindered by the limits of their memory and cognitive abilities to understand what is happening to them. In dit veroorsaak hulle credibility and ability to survive questioning in court. So wat baie keer gebeur is, soos ek nou gesê het, kinders vergeet spesifieke detail en dit kan veroorsaak dat die saak uitgegooi word in die hof, dat hulle nie as kredietwaardig genoeg gesien word dat die saak dan vervolg word of dat die persoon vervolg word nie. So baie keer 'n forensiese werker moet kan besluit, kan die kind getuig in die hof of is daar 'n bietjie inligting wat kan gesien word as nie kredietwaardig genoeg nie. En dan wat die forensiese werker kan doen, indien die kind nie kan getuig nie, kan die werker vir die kind getuig. So dit gebeur baie. So dit is nie noodwendig as die saak nie krimineel vervolg word, want die kind kan nie getuig nie, nou word die saak uitgegooi. Dit hoef nie gebeur nie. Die forensiese werker kan ook getuig vir die kind, sodat die persoon vervolg kan word. Die protokol wat forensiese werkers gebruik, is die NICHD. Dis net een van die protokolle wat gebruik kan word. So this protocol has been shown to be effective in increasing the amount and quality of the information received by the children. In my professional opinion, the alleged sexually abused child has the right to be protected from not only abuse and neglect, but also from unprofessional services. Baie keer wat gebeur, soos maatskaplike werkers en polisie, wil nie noodwendig vervolg nie, want soos ek gesê het, is dalk 'n gesiene persoon in die gemeenskap en die kind staan bekend as 'n moeilike kind, so nou rapporteer hulle dit nie of nou is daar nie 'n ondersoek nie. Dit is onprofessionele gedrag en kan ook gesien word as
criminele gedrag. The child has the right to receive social work services from professionals and specifically with regard to forensic interviewing people who have the necessary knowledge and skills and objective attitude regarding child sexual abuse. Dan het ek net 'n bietjie klem gelê op wat forensiese social workers doen en hoekom hulle gesien word as 'n gespesialiseerde veld, die verskil tussen normale maatskaplike werkers en die wat forensiese assesserings doen. Hulle spesialiseer in child development, language development, emotional development, effect of trauma, sexual abuse, sexual behavior, interview techniques, questioning, confirmatory media, sexual grooming, special needs, memory stability and ethics. En dan is die tabel wat wys dat 'n forensiese werker die kliënt is die hof. So die kliënt is nie noodwendig die kind nie, die kliënt word gesien as die hof want die doel is om die kriminele oortreding wat plaasgevind het te vervolg. So die forensiese werker sal dan die feite wat sy gekry het by die kind oordra aan die hof en dan besluit die hof wat die uitkoms van die saak. So die konteks van die omstandighede is legal en dan die maatskaplike werker, die forensiese werker moet neutraal wees. Waar 'n terapeut of 'n sonnaskooljuffrou of 'n juffrou meer pro-child sal wees, bedoelende wat ook al die kind vir haar sê, vat sy, die forensiese werker gaan meer neutraal wees. So dan word daar onderskei tussen die waarheid en leuns en hoe die kind voel en meer oor feite. Daar's ook meer struktuur in sulke onderhoude. Die vrae word non-leading gevra en daar word glad nie gebruik gemaak van fantasies nie. So as die kind vir jou sê byvoorbeeld ek het my pa met 'n geweer geskiet, maar jy weet dit is nie die geval nie, dan word dit heeltemal totaal weg nie gebruik nie daai inligting omdat dit lyk na fantasy en die hof gaan dit uitgooi want dan sê hulle ek maar die kind het gefantaseer oor die seksuele mishandeling. Dit het nie regtig gebeur nie. Dis kort sessies omdat daar refrein moet word om 'n verhouding met die kind te bou omdat jy gesien word as 'n neutral persoon en jy moet ook objektief wees. Kan jy nie baie lang sessies met die kinders hê nie of hoe kan ek sê baie sessies met die kinders hê nie want dan ons is maar net mens en mens bou verhoudinge en dan kom daar vertroulike aspek ook in. Hierdie is nou maar net 'n kort opsomming van die proses, hoe dit gebeur. As jy dit rapporteer by 'n Child Protection Social Worker, dan besluit die Child Protection Social Worker jou normale maatskaplike werker in praktyk by RATA of CMR of waar ook al. Hulle ondersoek dan die Child Abuse Disclosure. En dan moet daar besluit word, gaan ons die kind verwyder, is die kind in immediate danger. Daarvoor gebruik hulle gewoonlik 'n risk of 'n safety assessment om te bepaal gaan ons die kind verwyder met 'n vorm 36 en dan word dit report to authorities. So dan word dit in die kinderhof gerapporteer en die departement van maatskaplike ontwikkeling en die polisie. En dan kom die forensiese werker in en hy doen 'n psigososiale assessering word ook baie keer genoem 'n pre-forensies om te bepaal is daar gronde om die kind bloot te stel aan 'n forensiese assessering want 'n forensiese assessering is baie keer traumaties veral vir kinders wat nie mishandel is nie. Kan dit gesien word as traumaties. So daarom doen ons 'n pre-forensies om te kyk of daar gronde is vir 'n forensiese assessering. Indien wel, dan gaan jy voort met 'n forensiese assessering. En dan word die hipotese getoets en dan skryf jy jou verslag van dan nou hof toe gaan en dan besluit jy kan die kind getuig in die hof of kan die kind nie getuig in die hof nie. As die kind nie kan getuig nie en die forensiese werker gaan getuig, dan moet mens kyk na terapie opsies so lank vir die kind want mens kan nie net hierdie sake kan lank sloer in die hof, mens kan nie dan net die kind los aan haar eie genade, hom of haar eie genade nie. Mens moet kyk na terapie dadelik. Maar as die kind getuig in die hof, dan kan mens nie kyk na terapie nie, want dan kan die terapie die extent and nature van die sexual abuse beïnvloed. Dan wanneer die kind na jare
wel daar kom om te getuig, dan lyk dit na die, vir die hof en vir, natuurlijk vir die prokureurs, asof die kind nie meer getraumatiseerd is nie, en dan lyk dit asof dit, dan word dit gesien asof dit ligtelik is. So therapie moet ook nie gebeur as die kind kan getuig nie, maar as die kind kan getuig, dan staan die forensiese werker die kind by en help haar om voor te berei vir haar getuienis. En dis dit. Enige vraag? Goed, ek sien nie op hierdie stadium enige hande of enige iets in die Q&A of die chat nie. Ek dink kom ons gaan oor na die volgende verrigtinge toe, maar ons geen nog steeds geleentheid dat indien daar nog vraag is, dat, dat hulle nog sit in die Q&A en op die chat kan sit. Ok. Goed, Estel, ek wil vir jou baie dankie sê vir hierdie aanbieding. Ek het hom nou al meer as een keer beleef, verskeie vlakke, en ek moet sê, selfs vandag, wat ek om die eerste keer, nie die eerste keer nie, maar weer in so'n formele opset na hom luister, besef ek net werkelijk waar, hoe sinvol dit is, en ek is bitter jammer, dat daar nie meer mense is, wat hierna kan luister nie. Ons gaan die opname wel beskikbaar maak. So, ek wil net vir jou vreeslik dankie sê, Voor ons afsluit, sien ek toch daar het nou by die question and answers iets in, om sy my geleentheid gee, gaan ek het gauw vir jou gee. Goed, de LZ Stein vraag, hoe lang neem die proces nadat die saak gerapporteer is? Het is moeilik om te sê, want elke saak is uniek. Elke persoon en elke slagoffer is uniek. So elke saak word uniek hanteer en het hang ook af van die details. Is die perpetrator een kind? Is die perpetrator een volwassen persoon? Is die perpetrator een familielid? Of is dit een onbekende persoon? So dit hang af van die saak, maar ek sou sê, as dit gerapporteer is by een maatskaplike werker, word daar dringend aandag daaraan gegee, dit word gesien as prioriteit, en dan vooral ook as die kind verwyder moet word, dan word daar kinderhof geopen, die kinderhof ondersoek volgens die wet moet 90 dae wees, maar uit ervaring weet ek, dit vat baie keer baie langer as dit, want soos ek sê, die kind moet dan gestuur word vir 'n forensiese assessering, wat tussen 'n maand na 2 maande kan vat, vir die verslag om ook bekendgestel te word. So ek sou sê, so, verkieslik nie, die ideaal is nie langer as 3 maande nie. Dankie Estel. Marianne, ek sien jou hand is op, het jy vraag? Estel, ek sal net graag jou opinie wou gehoor het. In die afgelope weke is daar nou baie, word daar baie geskryf in die media oor die dogter wat haar pa van verkrachting aangeklaai het toe sy 8 jaar oud was en dat sy nou beweer dat dit nooit gebeur het nie en van hierdie pa se lang regstryd om te appeleer teen sy skuldig bevinding. Het jy dalk 'n kommentaar daar op die saak? Mevrou, ek dink my opinie op daai spesifieke saak is en ek dink baie mense kan met my verskil, maar my persoonlike opinie is ek dink daardie kind was geëlenate dalk en dat sy wel vir die maatskaplike werker en die betrokke professionele persone gedisclose het seksuele mishandeling en dat hulle die stappe gevolg het soos in enige ander saak wat hulle moet gevolg het en nou rekant sy vir wat ook al die rede mag wees dalk het dit regtig nie gebeur nie maar die feit was dan ek dink nie 'n professionele persoon soos 'n maatskaplike werker en 'n sielkundige en die polisie wat allemaal betrokke is, sal nie saam een kind deur al die trauma sit, as sy nie enigszins aanleiding gegee het na dit nie. So bedoelende, as sy nie die sexual abuse disclosure gemaak het nie, sal daar die stappe nie geneem was, as daar nie gronde was nie. So ek dink daar, ja, ek dink dalk, sy het op daar die stadie in haar lewe die disclosure gemaak, en die ondersoek het sy gang gegaan, en die bevindinge was gemaak, en om een of ander rede, die kans uit dalk nou alles, ek weet nie. Ek weet nie.
Dankie, Stel, excuse, ek het jou dalk nou op die spot geplaas. Nee, dis reg, dis maar net my persoonlike opinie. Stel, daar's 'n paar goed op die Q&A wat ingekom het. Ek gaan hulle so een vir een hanteer. Die eerste een kom ook van Lee van Elzeta. Sy sê baie dankie, dis baie insiggewend. Van Monia Schroeder is daar ene wat sê, as daar al reeds 'n bestaande saak was met 'n kind, die saak was uitgegooi en die man het na die tyd probeer om verskoning vra en toe weer verbale abuse. Ek weet nie wat die vraag is nie, maar dit is die opmerking. Seker maar om te hoor, moet die mens dit steeds weer aanmeld. Ek sou sê ja. Ek het nou ook weer so 'n saak waar wat dit die mishandeling was klaar gerapporteer by die polisie. Die polisie het 'n 2 ure lange verklaring met 'n kind, 'n 5-jarige kind wat nie eintlik ja, dit is vreemd, 2 ure lange verklaring met die kind gehad. Die forensiese assessering het begin en toe besluit die polisie om een of ander rede, hulle gooi die saak uit, want die kind kan nie getuig nie. Maar daai saak kan altyd weer oopgemaak word. So ons is nou weer besig met 'n forensiese assessering met dieselfde kind en ons het nou weer die saak geopen, want daar is grond, nog steeds gronde. So dan rapporteer jy dit nou maar net weer met die nodige bewyse. Wat ook baie keer gebeur is, ons doen 'n forensiese assessering met die kind, ons kry inligting en die proses gaan vergaan en dan na 'n jaar of so onthou die kind meer inligting en dan sien die forensiese werker weer die kind vir 'n follow-up en dan word daai inligting weer bekendgestel. Want daar's nie 'n spesifieke riglyn vir okay, nou assesseer ons die kind, nou moet ons al die inligting hê nie, want die kind onthou ook op 'n latere stadium, veral wanneer hulle beveilig was en in plek van veiligheid geplaas word en dan veiligheid ervaar, dan disclose hulle meer inligting as wat hulle in die begin het. Baie dankie. Stel, daar's nog ene. Indien daar 'n vrou is wat deur haar man emosioneel en moontlik fisies mishandel word, hoe werk die rapportering daarvan of lê die verantwoordelikheid by haarself? Dit is domestic violence dan en omdat ons kinderbeskermingseenhede is, fokus ons meer op die kinderregte, maar as dit kom by 'n volwasse, dan is dit maar eintlik haar eie verantwoordelikheid om dit te rapporteer. Maar as al mense in jou lewe is, of mense wat dit sien en hulle voel die persoon is in denial, kan hulle dit ook rapporteer en 'n maatskaplike werker kan altyd betrokke raak, veral as daar nog kinders in die familie is, in die gesin is ook wat beskerm moet word, kan 'n maatskaplike werker betrokke raak. Maar ja, as jy 'n volwassene is, dan die kinders word beskerm deur maatskaplike werkers en volwassenes is nie altyd eintlik nie, so, maar 'n maatskaplike werker kan steeds betrokke raak. Dan is daar 'n vraag van Dirk Stolz af wat vra watter inligting mag aan aanmelders gegee word totdat die saak afgehandel is. Aanmelder sal dan nou wees die maatskaplike werker. Of ek het dit kan kom ons hanteer hom op albei vlakke wat ons sê nou maar die ouma gaan meld aan by jou. Met ander woorde nou wil sy op hoogte gehou word wat gebeur met die saak, dis so ek het verstaan of die dominee sê nou maar of die diaken. Daar word aan hulle gedisclose, hulle meld aan by die werker en nou wil hulle op hoogte gehou word van hoe die saak vorder. Dit is moeilik want ons moet die inligting konfidensieel hanteer. So en veral omdat dit 'n kind is. So baie keer as persone rapporteer dan volg hulle op. Ek sou sê die maatskaplike werker kan dan net vir hulle terugvoering gee met in terme van ja, die saak is gerapporteer en die saak word geondersoek, die kind is beveilig. Maar mens kan nie altyd die detail rondom die saak al is dit met die persoon wat dit gerapporteer het bespreek nie, want veral as dit dan nou 'n juffrou is of 'n dominee of iemand, hulle is nie direk verwant met die kind nie. So en ons moet die kind se privaatheid beskerm. So ons kan nie altyd in detail terugvoering gee nie, maar ek sou sê dalk om net vir die persoon gerus te stel en te sê die saak is gerapporteer, dit word geondersoek, die kind is beveilig of wat ook al die status quo van daai saak is. Goed, en ek wil net vra Dirk, as ons nie jou vraag reg geantwoord het nie, as jy meer is welkom om weer te vra, miskien op 'n ander manier, en as ons hom geantwoord het, hoop ons het uitgekom by dit wat jy wou weet. Elzeth Steyn het weer 'n vraag.
kan daar gevalle wees waar een kind een saak rapporteer. En die sosiale werker en politie sê, daar is nie genoegsame bewyse nie. En as dit nie die geval is nie, as dit wel die geval is, by wie rapporteer een mens dan? Ek denk as die saak gerapporteer is by die maatskaplike werker en die maatskaplike werker sê, daar is nie genoeg bewyse om dit te rapporteer by die politie nie, dan sal ek 'n forensiese assessering voorstel, vir al die sosio-emosioneel, die pre-forensies waarvan ek gepraat het. Want dit is half dan om te besluit, is daar rooi vla of is daar nie? En as die forensiese werker dan nou sê, ja, rapporteer dit of nie, rapporteer dit nie, sal ek dan sê, kan ek in, die saak bly nog steeds dan by die maatskaplike werker, die saak word nie gesluit nie, want ek het nou my meesters voltooi in forensies, en toe een studie gedoen oor die adverse childhood experiences, en my studie het bewys dat as daar seksuele mishandeling gerapporteer word, is dit nie altyd die enigste probleem present in die gesin nie. Dit gaan gepaard met egskeiding van ouers, drankmisbruik of allerhande sulke goed. So, al word die saak nie noodwendig gerapporteer aan die polisie vir kriminele vervolging nie, bly die saak nog steeds by die maatskaplike werker om ander dienste te lewer. So dis nie, as die saak uitgegooi word, is dit nie 'n geval van, okay, nou gaan ons aan met ons lewens nie. Dit bly nog steeds by die maatskaplike werker en sy is nog steeds verantwoordelik om verdere dienste soos voorkomingdienste te lewer aan die gesin en die kind. Goed, ek wil net 'n opmerking maak en ek sien daar se hand, ek sal nou geleentheid daar gee. Op hierdie spesifieke vraag wil ek net 'n opmerking maak. Dit het al ongelukkig, en ek het tot van my eie ervaring as maatskaplike werker, dat die polisie ook nie altyd kundig is oor wat tel as aanmelding en wat nie, en wat die reg altyd daar is nie, of jy vang hulle op 'n slegte tyd wat hulle vir jou sê nee, wat jy het nie genoeg bewyse nie, jy kan nie rapporteer nie. En dat ek moet aandring daarop as maatskaplike werker om te sê, maar dat ek ten minste dan net by eerder 'n verklaring aflê. Dat ek net kan sien dat mense nie na die tyd kan inkom en sê, luister hier, jy het nooit aangemeld en jy is medepligtig nie. Maak ek 'n vals opmerking hier, of denk jy dat mense sou dit kon doen of nie, of denk jy dit is net voldoende om te weet dit lê by 'n maatskaplike werker? Ek dink nie ek verstaan nou lekker wat jy probeer sê nie. Sê jy, as jy dit rapporteer by die polisie of maatskaplike werk en hulle reageer nou daarop en sê, daar is nie genoeg bewys nie, ja. Wat jy dan doen? Ja. Het jy dan klaar jou verantwoordelikheid nagekom? Kom en sê, ek is nou die ou man nie, wat vermoed. En ek maak my gevolgtrekkings en ek het redelik in my hart sekerheid, alhoewel ek nie noodwendig al die bewyse het nie, nie. Ek gaan meld dit aan by 'n maatskaplike werker of by die polisie of waar ook al. Ek verstaan, ja, ek verstaan. Ek dink ja, jou verantwoordelikheid is in 'n mate klaar, maar wat jy dit gerapporteer, maar dit kan twee kante toe gaan. Dis waarvan ek nou gesê het, die kinders moet ook beskerm word teen onprofessionele dienste van hierdie mense, soos maatskaplike werkers. As jy voel, die maatskaplike werker het dalk te vinnig die besluit gemaak dat dit, kan jy nog steeds 'n forensiese werker in jou private hoedanigheid nader, enige iemand, en jy kan nog steeds die kind stuur vir 'n forensiese assessering vir al 'n pre-forensies, behalwe as daai maatskaplike werker klaar die kind gestuur het vir 'n forensies, dan volgens protokol, volgens forensiese protokol, moet daar eers 6 maande verloop voor 'n kind weer blootgestel kan word aan 'n forensiese assessering. So ek dink dis dalk goed om dan, want onthou daai maatskaplike werker moet dan nog steeds voorkomende dienste lewer aan daai saak. So ek dink dis dan goed om met 6 maande te sien, kyk, reageer die kind verder uit, praat die kind verder oor die abuse of wat gebeur. Maar jy as persoon, jy as ouma of mama of tannie of wie ook al, kan nog steeds in jou private hoedanigheid 'n forensiese werker nader as jy nie tevrede was met die dienste nie. Dit gebeur baie. Goed. Dan is daar weer 'n live vraag van 'n anonymous attendee wat vra: kindermishandeling waarvan mens onlangs eers gehoor het,
wat meer dan 20 jaar terug gebeur het, moet mens dit aanmeld of lê dit by die persoon wat nou al 'n volwassene is? Dit lê by daai persoon, dit is daai persoon se besluit, maar dit gebeur en al was nou al suksesvolle sake wat haar kinders as kind gemolesteer is en dan nou dat hulle ouer is, nou voel hulle veiliger en hulle het al daai trauma verwerk en nou wil hulle daaroor praat. Of dit was hulle pa of stiefpa wat het direkte, dit is familie gebaseer, wat het moeilik maak om dit disclose, want jy denk, jy ma gaan jou nie glo nie, en niemand gaan jou glo nie, en niemand gaan dit kan doen nie. So, nou dat jy volwassen is, en jy het jouself uit die situasie uitgehaal, jy bly in 'n ander dorp, jy het die kontak met jou pa mee nie, of wat ook al, nou het jy die krag om daaroor te praat, en jy, dit, ja, rapporteer dit, dit die saak kan nog steeds ondersoek word, want, in baie gevalle het daai persoon dalk nie opgehou nie. As ons kyk na daai fliek, dis ek Anna. Het daai stiefpa toe die jonger sussie ook gemolesteer. So hulle hou nie noodwendig op nie, die mishandeling gaan aan. So ek sou sê ja, rapporteer dit definitief, want baie kere is daar ander victims wat dan ook daaronder ly. Ek wil net uitklaar stel, terwille van onduidelikheid, en daar is nog 'n opvolgvraag op daai ene, is dat as jy as 'n volwassene 20 jaar terug onthou jy is gemolesteer, het is dit jou keuse of jy self dit wil aanmeld of nie. Niemand kan dit na, of het namens jou te doen. Ja, so, niemand kan jou, is jou keuse. Ok, en dan is daar 'n opvolgvraag op hierdie enetjie, wat sê, ek verwys na LZ se laaste vraag. As hulle in hul eie hoedanigheid 'n forensiese maatskaplike werker kry, gaan dit hulle iets kos? Ja, ongelukkig, omdat dit is gespesialiseerde veld is, is dit, kos dit jou. Party is meer billik met hulle pryse, ander is glad nie billik met hulle pryse nie. Maar jy kan ook, indien finansies 'n probleem is, na die maatskaplike werkorganisasies gaan, soos Rata en CMR, hulle het fondse om sekere forensiese assesserings te betaal vir 'n kliënt wat dit nie kan betaal nie. Goed, en dit is vir kinders. Die forensiese assesserings is gefokus op kinders. Yes. Goed. Dan die stel wil ek vir jou sê, ek sien daar is nou nie nog op hierdie stadium nog Q's en I's en oor die daar kom hy deur. Goed. Wat van patient consent? As jy as 'n aanmelder 'n forensiese ondersoek wil bloots, moet die wettige voog of biologiese ouer nie toestemming daarvoor gee nie. Ja, dis baie belangrik. Ek het vergeet om dit te sê. Ek het uiteindelik neergeskryf. Dit is ook een van die uitdagings dat as ons die kinders stuur vir 'n forensiese assessering voor ons dit rapporteer by die polisie. So ons het nou 'n vermoedens, nou stuur ons die kind vir 'n forensiese assessering. Beide biologiese ouers moet toestemming gee. Dit maak het soms bietjie moeilik, veral as dit as die alleged perpetrator dalk die pa of die ma is. Dan obviously gaan hulle weier om toestemming te gee, dan moet die kinderhof genader word. So dan moet jy na die maatskaplike werker toe gaan, die maatskaplike werker nader die kinderhof wat dan 'n hofbevel uitreik bo die ouers se toestemming sodat die kind geassesseer word. So beide biologiese ouers moet toestemming gee en in terme van konfidensialiteit wat ek ook nou gesê het, as die kind vir haar sonnaskooljuffrou vertel en vra, moet asseblief dit nie vir iemand sê nie. Ongelukkig ons as professionele persone moet dit rapporteer, want daai kind kan huis toe gaan vanaand en verder verkrag word of self verder mishandel word wat na sy hy of sy haar dood toe kan lei. En dan is jy verantwoordelik want die kind het vir jou vertel en jy niks gedoen om haar te beskerm nie. So kinders kan nie noodwendig besluit, moenie vir iemand sê of sê vir iemand nie, want op die einde van die dag is teen die wet en ons het 'n verantwoordelikheid om dit te rapporteer. Goed, hier kom nou klomp goed weer. Gerard vra, wat doen jy as die maatskaplike werker nie die saak wil hanteer nie? Jy gaan rapporteer haar by die polisie. Ek hoor jy, is dit professionele nalatigheid, is dit? Ja, jy kan haar gaan rapporteer by die raad, by die maatskaplike werkers se raad. Of net by haar supervisor dit ook gaan aanmeld, of by die polisie, dat die polisie dan self hulle ondersoek doen. Goed. Ek sien Marianne, jou hand is op, het jy 'n vraag?
Stel, ek so graag by jou wou weet, wat sou jy aanbeveel as mens 'n aanduiding van 'n verstandelik gestremde kind kry dat daar molestering plaasgevind het? Daar's nie noodwendig mediese bewyse nie, maar as gevolg van die verstandelike beperktheid, hoe ondersoek 'n mens hierdie saak verder? Wat sou jy aanbeveel? Forensiese werk is noodwendig wat in die hofsaal kan getuig nie. Ja, forensiese werkers word ook opgelei om kinders met spesiale behoeftes te assesseer. Dit is soms baie meer uitdagend as jou normale kind, maar ons daar is 'n spesifieke afdeling waar ons ook opleiding kry vir kinders met spesiale behoeftes. So dit is dieselfde forensiese assessering wat plaasvind en geïmplementeer word. Dit vat net soms langer omdat hierdie kinders kan jy nie altyd mee jy kan nie lange sessies met hulle hê nie, so die sessies is baie korter, so die proses vat langer om hulle te assesseer, maar hulle kan ook geassesseer word. Indien dit kinders is wat dalk nie kan praat nie, is daar ander maniere en tegnieke wat jy hierdie tipe kinders kan assesseer mee om die feite by hulle te kan kry. Ja, so dis dan dieselfde forensiese assessering wat plaasvind en dan jy getuig vir die kind in die hof. Baie dankie. Dan, Estelle, ek sien nie nog Q&A's en chats op hierdie stadium nie, maar is welkom dat julle nog vrae kan vra. Ek wil net vir jou vrae stel. Iewers in jou voorlegging het jy gepraat oor 'n gevalle studie. Ek dink kan ons net dalk terug gaan na hom toe. Ja. Laat ek net gou hier by hom sommer kom. Isosai. Kind vertel vir die sonnaskooljuffrou of dominee tannie by die kerk dat oupa wat ook 'n ouderling is, die haken by die kerk is, dat hy haar gemolesteer het. Wat nou? Normaal om te vermoed die kind jok dalk, veral as dit 'n kind is met moeilike gedrag, byvoorbeeld seksueel uitreagerende gedrag, losbandigheid ensovoorts. Wat is die nagevolge en wat is die groter prentjie? Ek dink ons moet dit oopstel vir die mense van die gehoor dat hulle dalk net in die Q&A's of in die chat sê wat hulle dink moet gebeur, is dit reg? Ja. En dan kan ons dit dalk net antwoord. Kom ons gee so 'n minuut of wat. Ja. Of hulle kan hulle hande ook opsteek, dan gee ons hulle kans om te praat. Ja, nee, dit is 'n goeie en dankie Gerard. Ek het nie daaraan gedink op hierdie oomblik nie. Goed, ek sien nie dat daar op hierdie stadium enige hande, hier kom 'n paar deur. Goed. Van Elzette Stein, sy sê, ek dink die saak moet gerapporteer word, alhoewel die kind dalk in die verlede gejok en gewoonlik is die dogter se gedrag eienskappe van mishandeling. Dankie daarvoor, Elzette. Ek stem saam met Elzette, dit is gewoonlik al daai negatiewe gedrag en uitreagerende gedrag is weens mishandeling of enige ander adverse childhood experience. So dan bly daar nog steeds rede om 'n ondersoek te doen en ek dink nie altyd as 'n persoon in die middel van die situasie is, dan kan hulle baie keer nie die groter prentjie sien nie. Dis hoekom het ek gesê wat is die groter prentjie? Hulle kan nie sien dat jy weet dalk is dit net my denke van hierdie persoon dat, jy weet, hierdie persoon sal nooit so iets kan doen nie, maar uit my ervaring en my professionele opinie, is dit gewoonlik daai mense wat ons dit nie van verwag nie, wat soms werklik die perpetrator is. So om die saak steeds te rapporteer, laat die proses hy gaan, jy's beskermd as dit nie die waarheid is nie, maar laat die professionele persone wat opgelei is in die veld eerder dan besluit ja of nee. Goed, en ek sien Jolandi Potgieter het dit ook daarop gereageer en sy sê volgens die gevalle studie rapporteer dit dadelik. Dit is jou verantwoordelikheid as jy vermoed om te rapporteer. Ja. Ek wil net 'n opmerking ook hier maak as ek mag stel. Dit het al met my
gebeur het ek 'n geval, en dis nou jare terug gehanteer het, waar 'n persoon in die gemeente, is 'n gemeentelid, gemolesteer het sy dogter. En toe ons dit aanmeld, sy het direk na die polisie self toe gegaan, want sy was oud genoeg, sy was 15, en sy het gaan aanmeld, en sy het self gegaan, en die polisie het ons toe nou gekontak. En toe ons die pad loop, het die pa absoluut daarteen geskop, en op 'n stadium het die gemeentelid my geskop en gesê, hoe kan ek dit aan hierdie man doen, wat so wonderlike persoon in die kerk is, en allemaal kyk op hom, en hy sal dit nooit doen nie, en hierdie dogter is een moeilikheidmaker, en sy is onskuldig. Maar toe die uiteinde van die saak is, die pa het op die ou einde erken hy dit gedoen, nadat ons die saak gehanteer het. So ek wil maar net 'n opmerking maak om te sê, is dat die backlash, ek het nie eintlik 'n baie mooier woord daarvoor nie, wat ek gehad het, vanaf gemeentelede, wat vir ons reëneer hierdie man se lewe, ten koste van hierdie kind, nogal baie erg op daai stadium was, en as 'n professionele persoon het ek dit al verwag, en ek kon dit hanteer. Ek kan nie my indink wat ek moet wees as 'n gemeentelid, of 'n dominee dit rapporteer, en die gemeente neem daai persoon kwalik, want hulle moet verder in daai gemeente aangaan. So, dis maar net 'n opmerking wat ek wil maak. Charmaine, ek denk dit kom daar by die nagevolge. Daar is altyd nagevolge om hierdie type van goed te rapporteer. Dit is sleg, maar as jy moet kies op die ouend van die dag om 'n kind te beskerm en teenoor jou eie, hoe kan ek sê, ego of reputasie of wat ook al dit dan nou mag wees, wie jou onder kruis verhoor sit. Op die einde van die dag is ons professionele mense en is dit belangrik volgens die wet van Suid-Afrika om kinders te beskerm. En dit moet ons eerste prioriteit wees, om kinders te beskerm. Partykeer teen hulle self, maar dan op die einde van die dag om hulle te beskerm. Goed, dankie Estel, ek sien daar's 'n hand van Dirk Stols. Dirk, wil jy graag 'n vraag vra of 'n opmerking maak? Ja, dankie Charmaine. Ek wil net sê oor daai spesifieke vraag en ding wat ons nou oor gepraat het. Ek dink hier is dit dalk belangrik om te besef dat ook vir aanmelders, die feit dat jy aanmeld is juis omdat die wet jou verplig. So as mense kom met backlash, dan is die wet ook daar om jou te beskerm, om te sê, ek het nie 'n keuse oor hierdie saak nie, ek moet dit aanmeld, dan moet dit ondersoek word. Die reg moet sy gang gaan. As ek dit nie aanmeld nie, is ek die een wat in die moeilikheid gaan kom. Ek het nie 'n keuse nie. Ek moet dit doen. En dan in daai opsig beskerm die wet jou teen die backlash tot 'n baie groter mate. So ek dink net mense moet dit in ag neem waar dit dalk kan in hulle pad staan as hulle bang is vir daai backlash, om te besef jy die wet jy beskerm jou ook in daai opsig teen die backlash, want jy het nie 'n keuse nie. Jy mag nie dit anders hanteer as om te rapporteer nie. Dankie. Dankie daarvoor, Dirk. Gerard, jy wil ook 'n vraag vra of jy 'n opmerking maak? Dankie, Charmaine. My eerste vraag is net vir uitklaring, en dit is tot op watter ouderdom word 'n kind onder die kinderwet hanteer? 18 jaar. Tot op 18. So as 'n kind 18 is, dan is dit nie meer nie, maar tot op 18 is dit, met ander woorde, het jy daai verpligting om te rapporteer. Ja, en ook as 'n kind dalk in pleegsorg is of nog in die skool is, dan word hulle nog steeds gesien as 'n kind. So sê nou maar 'n kind is 19 of 20, maar sy is nou graad 11, dan word sy nog steeds gesien as 'n kind. Goed, baie dankie. Dit was my eerste vraag. My tweede is nie 'n vraag nie, dis eintlik 'n opmerking wat ek wil maak, wat ek wil deel met my predikante kollegas. En dit gaan juis oor hierdie backlash wanneer jy 'n aanmelding maak. Ek het persoonlike ervaring daarvan. En hoewel daar nie 'n saak van naamskending of iets teen jou gemaak kan word nie, is dit ongelukkig so dat jy nog steeds in party gevalle baie negatiewe kritiek op die lyf gaan loop, en dat mense jou gaan stenig omdat jy nou hierdie gesiene persoon
dan nou beskuldig het. En hulle beskou dit as absoluut jou skuld dat jy dit gedoen het, of die kind nou die waarheid gepraat het of nie. Soveel te meer in die geval wat ek nou aan dink, waar die saak uiteindelik nie in die hof, of uit die hof uitgegooi is, omdat daar nie genoegsame bewyse teen die persoon was nie. En is baie sleg, en daar is niks wat jy daaraan kan doen nie, want al word jy nie aangekla vir naamskending nie, skend hulle jou naam, en as jy as predikant baie blootgestel. So dis die slegste daarvan, maar dit vat nie weg dat ons daardie verantwoordelikheid het om dit aan te meld reg, of het nou waar is en of het nou nie waar is nie. En dat jy beskuldig word van allerhande goed, in een geval het een man vir my gesê, hy gaan nou selfmoord pleeg, omdat ek hierdie saak aangemeld het, wat hy nou voor sê, hy is onskuldig, en hy gaan selfmoord pleeg, en hy wil net vir my sê, sy bloed gaan op my hande wees. En ja, mens moet jou maar staal daarvoor, wanneer sulke goed gebeur. Dis maar al wat ek wil bydra, dankie Charmaine en die stel. Dankie Gerard. Ja, ek dink nie hierdie het vir ons maklike antwoorde nie. Ek dink ek wil hierby aan wat Christel net sê is, ons kan nie wegkom van dit wat die wet vir ons vereis nie. Dit is nie altyd maklik nie. Ek dink dit is hoekom dit so moeilik is om mense te kry om aan te meld, want hulle sien nie kans vir die gevolge nie. Maar die feit is, hulle het nie 'n keuse nie. En stel, daar's nog vrae op die question and answers van anonymous attendee. As jy tiener weer probeer nader na hulle beweer het hulle word mishandel en hulle wil dan nie kontak maak nie, sal dit 'n aanduiding wees dat die aantuiging vals was, veral as dit 'n kind is wat 'n geskiedenis het van neus? Ek sou nie noodwendig sê mens kan dan 'n afleiding maak dat die eerste rapportering vals was nie, want kinders rekant, dit gebeur baie keer as jy 'n kind verwyder, kinders gaan altyd, maak nie saak hoe sleg dit is by die huis nie, hulle gaan altyd terug wil gaan na hulle ouers toe. So 'n kind kan dalk dit terugtrek, die disclosure terugtrek met die doel om weer teruggeplaas te word by hulle ouers. So ek dink is 'n risiko om te sê dat jy 'n afleiding kan maak dat dit vals was. Want kinders rekant, hulle trek het terug vir wat ook al die rede mag wees. Soos nou in die geval met daai dogter, sy kan dalk terugtrek sodat haar pa uit die tronk uit kan kom. Maar as hulle dan nie weer met jou wil praat daaroor nie, ja, ek weet nie, dit gaan moeilik wees, want as 'n kind rekant kan jy niks daaromtrent doen nie. Want die kind se getuienis is die enigste bewys in die hof. So as 'n kind haar getuienis terugtrek, kan jy ongelukkig niks daaromtrent doen nie. Dankie vir daai antwoord. En dan is daar nog 'n vraag. Wat is dit voorkom dat 'n kind 'n ander kind seksueel mishandel? Hoe hanteer mens so 'n saak? Ouers rapporteer dit nog steeds aan forensiese werkers vir assessering, want wat baie keer gebeur, onthou, kinders sien dit iewers of hoor dit iewers. So die kans dat daai kind wat dit met die ander kind gedoen het uit nuuskierigheid dalk, het dit dalk iewers gesien of word dit mee gedoen. Ek het 'n saak in Pretoria Noord gehad waar daar heelwat kinders betrokke was, van maatjies wat by die skool gekom het en toe doen hulle dit met hulle maatjies. En toe op die einde van die dag toe kom dit uit dat daai dogter word gemolesteer deur haar pa by die huis. En nou kom sy by die skool en hy doen sy dit met haar ander maatjies. So daar is, ek dink die wet sê 3 jaar ouderdomsverskil, dan sit statutêre verkrachting. Maar as dit tussen daai 3 of korter as 3 jaar verskil, dan se partykeer nuuskierigheid, dan help die pre-forensiese assessering nogals baie om te kyk op watse vlak word dit gedefinieer as concerning. Waar word dit problematies gesien en waar is dit nou maar net nuuskierigheid van seksuele ontwikkeling? Maar wat ek ook wat baie keer gebeur en ek sien dit in die praktyk is daai kind wat dit met 'n ander kind doen, sien dit iewers of word dit self mee gedoen. So rapporteer dit nog steeds dat die ondersoek sy gaan. Goed, baie dankie Estel. Ek sien nie op hierdie stadium nog weer enigiets op hierdie stadium in die polling, in die Q&A in die chats nie.
Gerard, ek dink ek wil dalk net met jou oorgee vir die, om net op die pil te verduidelik, maar ek dink dit gaan maar op die skerm wees en kan mense dit voltooi. Ek dink gaan ons dit som Gerard help my gou-gou, gaan ons dit nou doen of gaan ons eers die bedankings doen? Charmaine, nee, daar is niks om te verduidelik nie, sal jy net asseblief die poll voltooi, ons gaan nou nie die resultate daarvan deel nie, dis nou maar net vir ons, om ons te help met volgende webinar, so voltooi asseblief die poll, en dan kan jy aangaan met die bedanking, Charmaine. Goed, baie dankie. Martin, sal jy asseblief vir ons dit afsluit, jou gedeelte doen, en dan vir ons ook die bedankings doen asseblief? Baie bedankie, Charmaine. Ek doen dit met groot graagte. Ek wil begin deur vir u stel baie baie dankie te sê. U stel baie dankie vir baie insiggewende oggend en 'n leer geleentheid saam met jou dat ons ook kon deel in al jou kennis en ervaring op hierdie terrein. Ek dink die groot klomp vrae aan die einde en die reaksie het vir jou net gesê dat jy het klomp goed gesê wat op ons almal se harte lê. En daar broei maar baie, baie eindes in jou lewe. So baie, baie dankie stel dat jy met ons kom praat het en ek dink klomp energie losmaak het ook rondom onsself en die kerk en die breë gemeenskap. En dan moet ons ook hierdie energie gebruik waar nodig is. Ek dink al die vrae aan die einde sê ook vir ons dat baie grys gebiede, maar ek dink die opmerk is dat die wet ons verplig om dit te doen. Ons sê net, ons het nie keuse nie. Ons moet dit goed rapporteer. So jy stel baie, baie dankie ook dan nou vir jou moeite en jou kennis waarin ons kon gedeel het. Ek wil Charmaine vir jou baie dankie sê vir die al die reëlings en Marianne ook vir jou. Julle wat aan die hoof staan van Rata hoofkantoor en ook al die kantore en maatskaplike dienste ook. Baie dankie ook vir julle tyd en julle omgee op hierdie wyse ook. En dankie ook vir al die ander maatskaplike werkers ook CMR en al die ander kantore. Dink saam maak ons 'n goeie span. En ons almal een doel, dis om verskil te maak rondom mense wat seer kry en seer het. So baie baie dankie ook vir die personeel van Rata en CMR en al die ander mense wat ook op die voorlinie staan van hierdie sake. Dan ook hierdie dominees en die kerkrade wat vanoggend bygewoon het, baie dankie vir die voorregheid. Ek dink dit is waar die dinge gebeur op grondvlak en dan bid ek die Here ons sal ook wakker maak en wakker hou en attent maak op aanmeldings en wat geval is ook. So as julle ook daar oor iets wonder, gee aandag daaraan. Moenie net iets los nie. Ek dink dis ook ons verantwoordelikheid. So vir julle ook dankie vir julle teenwoordigheid, vir julle bywoning. Ek bid ook vir julle elkeen baie seën toe. Ook op julle werk, op julle pad. Gerard, baie dankie. Jy is ons groot leier op hierdie terrein. Dankie vir jou reëlings vandag. Vir hanteer van die webinar, al die admin daarmee. Baie, baie dankie. Ek waardeer ook jou insette. En dan wil ek vir ons elkeen 'n baie mooi dag toe bid en baie seën toe bid. En ook vir ons kinders en wie ook al daar is. Ook vir julle almal wat ek ook seën toe. Ek gaan 'n gebed vir ons doen en dan is ons daarmee klaar met die webinar. Ek wil weer eens baie dankie sê vir almal. Ek wil gou sê as daar dalk erg by iemand dan 'n geval is om te rapporteer, op die skerm kan julle sien flits daar inligting. Stuur 'n e-pos of kontak iemand by Rata of by CMR of by Tutela of waar ook al. En daar's altyd iemand wat kan help en dan kan ons jou op die regte pad sit en dit verwys. Moenie swyg nie, moenie wonder nie. Hier is die webblad, kontak Charmaine of wie ook al en dan help ons mekaar ook in die proses. Mag die Here ons seën, 'n baie mooi dag vir elkeen. Ek gaan met 'n gebed vir ons afsluit. Here, baie dankie vir die oggend dat ons op hierdie manier ook kon geleer het, maar ook kon gedeel het met mekaar. Here, ons dankie vir u stil dat u haar vir ons ook vanoggend gestuur het. Dat ons ook saam met daal kon pad gestap het en kon deel na kennis ook, Here. Vader, vanoggend bid ons dat daar waar baie mense seer het, seer kry, seer maak,
Vir elkeen bid ons, Here, vandag ook die genade toe. Ek bid ook vir herstel vir almal, Here. Ek bid vir geleenthede om ook by die punt te kom van hulp en ook van 'n nuwe lewe. Vir elkeen bid ons 'n baie mooi dag toe, ook 'n geseënde naweek. Here, mag môre ook vir ons almal 'n dag wees om U dan bid, om saam dan bid en U te eer. Here, dankie vir al die genade. Dit bid ons in Christus se naam. Amen. Baie dankie, baie seën vir almal toegebid.